Goeiedag. Ek is Stian. In vandag se video kyk ons kortliks na vroeë laktasie. Sterk groeikragtige lammers sal met 'n hoë melkinname hul geboortegewig binne 14 dae verdubbel. En daarna kan hulle gewigstoename van 150 tot 450 gram per dag toon tot 4 maande ouderdom. Goeie voeding sal 'n hoë melkproduksie en gevolglik hoë lamgroei verseker, deurdat 63% van die lamgroeitempo deur melkproduksie bepaal word. 'n Verhoogde ovulasie vir die daaropvolgende paring word verseker. Met ander woorde, 'n hoër lampersentasie volgende jaar. 'n Meer as 10% massaverlies by ooe moet voorkom word, want dit lei tot 'n vertraging in die aanvang van die estrussiklus en laer ovulasietempos. Optimale voeding verseker dat die aantal sekondêre wolfollikels wat by die lammers gevorm word en begin produseer verhoog. Met ander woorde, 'n verhoging van hulle leeftydwolproduksie vermoë. Dit voorkom ook dat die ooi se wolproduksie te veel daal en voorkom tenger wol. Vir meer inligting rakende hierdie fase, kontak die Molatek tegniese adviseur in jou area.